Broers en zusters, hartelijke goeiemorgen vir u. Een warm goeiemorgen terwijl ons koud krijgt. Ons nagmaal gaan ons so beding in die banke, broers en zusters. So terwijl die afkondigings bezig is, kan u vir u van die brood en wijn kom haal. Die we dit nog niet gedoen het nie. Is daar enige iemand vir wie ons naar die banken toe moet bring? Frans, ons bring joune. Het jy het laag gekry? Goed. Dankie dat jy gesorg het. Is daar nog iemand vir wie ons kan bring naar die banken toe? Anders kan jy groot asseblief net vir die kom haal. Sal iemand ook net vir Johan opvat of het jy gekry alreeds? 100%. So, terwijl ons bezig is met die afkondigings, broers en sisters, kan u so lang net die kelkie wijn of sap en broodjie kom maal en dit gereed hou. Broers en sisters, glo dit as u wil, maar ons is alweer op pad na lang naweek in die skoolvakantie toe. Kinders, dit gebeur nou vir my te gereeld, jong. Dit lyk vir my asof daar helemaal te vinnig en te gauw skoolvakansies en naweke is. Maar dis maar net ons ou mense vir wie dit so voel. Ek weet, vir julle is dit 'n lang tyd. Baie sterkte ook met die laaste bietjie leerwerk en eksamens wat voorlê vir die halfjaar. En dit beteken dan dat vanaandse aandbijeenkoms ons laaste aandbijeenkoms is voor die lang naweek en die skoolvakantie. Die dag wat die skole sluit, die 24ste juni, skoolkinders, vooral hoërskool oukies, onthou ons speelietjie afspraak, maar ons sal, soos we die tyd nader kom, met julle daar oor gesels. Broers en sisters, die 12de November is ons carnaval. Sommer nou die dag nog was het in die begin van die jaar, en nou is het minder as 5 maande voordat die carnaval plaasvind. So bere solank daar die datum. Ons is reeds bezig met 'n paar projekte rondom die carnaval. Die eerste daarvan is ons wenneblaaskans competitie. Die trekking vir verlede maand se brandstof sal dan ook vir oggend plaasvind by die teetafel. Broers en susters, dan steeds deel van ons van ons carnavalpoging is ook ons Vrydag Café. Ons het toe 'n vergrote Vrydag Café gehou in plaas van 'n mini bazaar, en dit was in 2 gedeel. Ons het Vrydag Café by die kerk gehou, en 'n klompie lidmate het ook by 'n danscompetisie gaan etes en een bietjie snoepie goedertjies gaan verkoop. Daai bedragie gaan waarskynlik nog so bietjie verskil, broers en susters. Ek weet daar's nog 'n klompie maalvleis oor. Daar's eintlik heel wat oor. Ek dink is hier in die omgewing van 10 kilo's, ek weet nie. Ek vermoed tannie Johanna is nie hier vanmôre nie. Sy beter een bietjie in die bed bly, want sy skree op allemaal van ons, omdat haar stem weg is, dan skree sy so op ons allemaal, dit is nie mooi van haar nie, so sy moet asseblief maar in die bed bly, dat sy kan gesond word, maar sy het vir ons die verslagje gestuur, ek het nou nog net nie met haar bevestig, maar ek weet, daar is ook R500 se wors reeds verkoop. Dis
Wel al die wors wat oorgeblei het is verkoop, maar daar is nog heel wat maalvleis oor, wat ons ook sal moet begin beskikbaar stel. Die totale wins vir die twee pogings is dan 7600, wat glad nie sleg is nie. Dankie vir elkeen se ondersteuning. En broers en sisters, bietjie weg van die bazaar poging, die carnaval poging, het ons ook gister beamtig werk gedoen by die Om die Dam fietsveteren. Baie dankie vir allemaal wat vir ons daar gaan help het. Dit was op jou einde een heel aangename dag. Nadat ons al die groot hoeveelhede hardlopers by die punte verby gekry het. Dit was ook interessant. Kom ons noem het interessant. Daar was regtig een hele klompie hardlopers. Hulle het gesê, hulle het dit beperk tot 4000, maar daar was beslis meer as die 4000 wat deel geneem het. En baie dankie vir elkeen se hulp daar. Ek het vroeg onttrek gister, ek is na 'n ADV vergadering toe, en ons het ook 'n beplanningssessie daarna gehad, so dis waarmee ek my dag deurgebring het. Broers en susters, ons nagmaal kollekte het koevertjies ontvang, wat die maar net die nagmaal kollekte in die koevertie kan plaas en dit dan binnen in die offergawe sakkie kan plaas, of u kan dit maar gewoon ook net in die banke laat. Ons sal dit na die tyd in die banke kom kry. Broers en susters, as daar van u is wat ook virtueel by die huis aan die nagmaal kan deelneem, u kan ook maar net die stukkie broodjie en die druiwesap of wyn gereed hou, mens ook welkom om dit virtueel met ons te deel. Broers en susters, om in die stemming van die eredienst te kom, kom ons luister na musiek en maak gereed om die Here in die eredienst te ontmoet. Broers en susters, kom ons sing ons toetrede lied terwyl ons net so bly sit. Ons sing van lied 175, gesang 175.
Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde geskep het, wat trou bly tot in ewigheid en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Geliefdes, genade en vrede vir u van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, kom ons antwoord op die Here se seëngroet met twee lofliedere. Een daarvan 'n kerslied. Ons sing gesang 201 vers 1 en 2 en daarna gesang 349 vers 1, 2 en 4. Broers en susters, as daar kinders is wat na die kinderkerk toe wil gaan, dan is julle welkom om nou te gaan. Broers en susters, ons skriflesing kom uit die evangelie soos wat Johannes dit beskryf, Johannes hoofstuk 6. Ons gaan lees vanaf vers 41. Johannes hoofstuk 6 vanaf vers 41. Die Jode het gemor omdat hy gesê het, ek is die brood wat uit die hemel gekom het. Hulle het gesê, is dit nie Jesus die seun van Josef nie? Ons ken mos sy pa en sy ma. Hoe kan hy nou sê, ek kom uit die hemel? Jesus sê toe vir hulle, moenie so onder mekaar mor nie.
Niemand kan naar mij toe kom, as die Vader wat mij gestuur het om nie naar mij toe trek nie, en ek sal hom op die laatste dag uit die dood laat opstaan. By een van die profete staan daar geskrywe en hulle sal allemaal mense wees wat deur God geleer is. Elkeen wat naar die Vader geluister en van hom geleer het, kom naar mij toe. Dit wil niet zeggen dat iemand anders al die Vader gezien het nie, net hy wat van God afkom, hy het die Vader gezien. Dit verseker ek julle, wie in my glo het die ewige lewe. Ek is die brood wat lewe gee. Julle voorouers het in die woestijn manna geëet en toch gesterwe. Maar hier is die brood wat uit die hemel kom, zodat de mens daarvan kan eet en nie sterwe nie. Ek is die levende brood wat uit die hemel gekom het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy ewig lewe. En die brood wat ek gee is my lichaam. Ek gee dit, zodat die wereld kan lewe. Die jode het toe onder mekaar begin stry. Hoe kan hy sy lichaam vir ons gee om te eet? Maar Jesus sê vir hulle, dit verseker ek julle, as julle nie die lichaam van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle nie die lewe in julle nie. Wie my lichaam eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. My lichaam is die ware voedsel, my bloed is die ware drank. Wie my lichaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die levende Vader my gestuur het, en ek deur hom lewe, so sal hy wat my eet, ook deur my lewe. Hierdie brood wat uit die hemel gekom het, is nie soos die manna wat julle voorouers geëet het nie. Hulle het dit geëet en toch gesterwe. Wie hierdie brood eet, sal ewig lewe. Dit het Jesus gesê, toe hy die mense in die sinagoge in Kapernaum geleer het. Broers en susters, ons lees tot so ver in die Here se woord. Elkeen wat sy woord hoor en bereid is om volgens die woord te leef, is gelukkig. Broers en susters, ons teks is deel van een baie dramatische actiebelaaide hoofstuk in die evangelie van Johannes. Johannes 6 begin waar Jesus aan die oorkant van die see van Galilea vir mense kos gee, brood gee. Hy neem 'n seentjie se 5 garsbrode en 2 visies en voed daarmee 'n hele skare. En toe dit klaar was, het Jesus alles by mekaar gemaak, sodat niks verlore gaan nie. En ons onthou dat die disippels 12 mandjies vol brood by mekaar gemaak het. Daarna vaar hulle terug na Kapernaum oor die see van Galilea, met Jesus wat op die water loop, onderweg, en by sy disippels aansluit. En na aanleiding van die kosgee wonder, soek mense die volgende dag na Jesus. Waarskynlik nog brood. Dis mos nou gaaf om naby iemand te wees, wat as jy honger is, gou-gou vir jou ietsie kan gee om te eet. Nie net omdat hulle iets wonderliks gesien gebeur het nie, maar bloot ook net want hulle so kos. En Jesus fokus dan hulle aandag op voedsel wat lewe gee, wat beter is as die brood wat hulle eet.
wat God van hulle verlang, is nie net om na by Jesus te wees, terwille van dit wat hulle uit hom uit kan kry nie, maar om in hom te glo, om vooral te glo in hom, wat Jesus gestuur het. Maar die skare vra dan aanhoudelik vir 'n wonderteken en Jesus herinner hulle aan die wonderbaarlike brood wat God aan Moses en die volk in die woestyn gegee het. En dan sê Jesus, die brood wat God gee, is hy wat uit die hemel kom en wat aan die wêreld lewe gee. En hierdie gesprek oor die brood gaan voort met Jesus en dit herinner aan een van sy baie bekende ek is uitsprake, toe hy gesê het, ek is die brood wat lewe gee, wie na my toe kom sal nooit weer honger kry nie, wie in my glo sal nooit weer dors kry nie. Ja, selfs toe Jesus besig is om vir hulle te vertel van dit wat hy gedoen het en dit waarin hy op pad is, wil hy vir hulle weglei van dit wat bloot net aardse betekenis is en vir hulle laat leer wat beteken die hemelse brood. Dit is die wil van sy Vader. Maar nou mor die disippels, omdat hy homself die brood uit die hemel uit noem. Want hy is eintlik mos net Josef en Maria se seun. Wat se stories is dit nou hier, dat hy van die hemel afkom? En dan gebruik Jesus hierdie gemor van die skare as 'n geleentheid om weer met hulle te praat oor hom as die lewende brood. Ek is die brood wat lewe gee, sê hy. Wie in my glo, het die ewige lewe. Hier is die brood wat uit die hemel kom, sodat 'n mens daarvan kan eet en nie sterwe nie. Jesus verduidelik aan ons hoe ons die regte lewe kry. Die werklike lewe. Een van die baie gewilde uitdrukkings van ons tyd is as iemand 'n gedeelte van die aardse lewe geniet, dan sê hy, dis mos die lewe, man. Ons hoor dit baie. Maar dit het ander betekenis vir ons as mense, as dit wat Jesus hier probeer vertel. In jou geestesoog kan jy 'n rotsklimmer sien wat bo op 'n piek kom, en as hy bo is, hy vuis in die lug bal en sê, dis mos die lewe. Of iemand ergens in die bosveld, wat rustig, met 'n glasie wyn in die hand, kyk oor die kampvuur, wat self tevrede die mooi sonsondergang bekyk en sê, dis mos die lewe. Ag, hierdie voorbeelde kan ons opstapel. Vir elkeen sal 'n dis mos die lewe anders lyk. Vir die disippels van Jesus se tyd, op soek na die Messias, was Jesus waarskynlik die een wat hulle aangespreek het, en laat besef het, hy is die een, hy is die Messias, die regte een. Maar ook soos wat hulle verwagting van die Messias was. En toe Jesus nou die brood vermeerder, die teken van sy goddelike krag, het dit die gedagte by hulle versterk. Jo, dis mos die Messias hierdie. Ons kan hom gerus volg.
Hy kan vir my en vir ander sorg. Toe Jesus op die water loop, en hulle daardeur verder van sy bomenslike krag bewus word, het hulle te meer gedink. Ah, hy kan vir ons die wêreld oorwin. Saam met hierdie man kan ons 'n baie lang pad stap. Selfs die Jesus sê, hy is die brood van die lewe, kon hulle daarmee saamstem, hy is die lewe. Saam met hom kan ons oor die wêreld regeer. Dis mos die lewe. Maar dan gaan Jesus dieper daarop in, op hierdie beeld van brood, eet, drink. En vir baie van sy volgelinge raak dit te erg. As hy meer konkreet oor homself as brood van die hemel praat, as hy sê, ek self is die brood wat lewe gee, nie die brood wat ek vermeerder het om vir julle te gee nie, maar ek self. Ek gee myself, sodat die wêreld kan lewe. Vers 52 wat sê, as julle nie die liggaam van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle nie die lewe nie. Hulle moet sy liggaam opeet. Die oorspronklike Griek stel dit nou nogal sterk. Hulle moet sy liggaam verorber. Sou mens ook daai woord mee kon vertaal. En meer is dit. Hulle moet sy bloed drink. En bloed is iets wat nooit deur die Jode geëet is nie. Want hulle het geglo lewe was in bloed. Om iemand se bloed te drink is ware om die essensie van daardie persoon se lewe oor te neem. En daardie persoon moet eers kan sterf voordat dit gebeur. Dit kan nie werk nie. Dis nie die lewe nie. Dis mos die dood, sou hulle onwillig mekaar gesê het. En wat bedoel Jesus hiermee? Ons kan nou verstaan as ons dit in gedagte hou, waarom die Christene dikwels deur hulle Romeinse vervolgers van kannibalisme beskuldig is. Omdat hulle die nagmaal gevier het as die eet van Jesus se liggaam en die drink van Jesus se bloed. Maar natuurlik weet ons, ons teks gaan nie oor kannibalisme nie. Maar wat beteken Jesus se woorde dan? Om Jesus se liggaam te eet is treffende woorde, 'n beeld wat gebruik word om te sê dat die lewe wat God in Jesus gee, soos wat ons die lewe in brood verkry, neem ons in ons liggame in. Ons kry hierdie lewe, ons maak dit deel van ons, deur Jesus in die geloof as verlosser toe te eien. Ons maak Jesus deel van ons diepste wese, ons leef uit hierdie lewe en uit hierdie krag wat hy gee. Broers en susters, ek en jy is eintlik meer bekend met hierdie eetbeeld as wat ons bereid is om toe te gee. Ons taalgebruik vertel nogal baie van hoe ons goeders eet. Ons sê van iemand wat graag lees, hy verslind boeke. Ons praat van iemand wat graag luister na 'n toespraak of woorde wat 'n ou praat, sê ons, hy ons drink sy woorde in.
Of as iemand vir ons een story vertel, dan sê ons, ek eet nie alles vir soetkoek op nie. Of ons sê weer, ons slik swaar aan sy story. Ons herkou aan een moeilike besluit. Ons herkou aan woorde. Het jy besef hoe baie ons van eet praat? Oupas en oumas wil uit liefde selfs hulle kinders verslind. Ja, oké, okay, baie keer wil ons hulle letterlik verslind, maar andere kere wil ons hulle van liefde opvreed, so oulike sinne. Nou, Jesus' woorde verwys na hierdie diep, diep indrink, hierdie inneem en eet van die lewe wat hy bied. Hierdie taal beskryf geloof. Dit omskryf die toeëning van Jesus en sy gebreekte lichaam en sy bloed wat gegiet is. Daar is sommige teoloë wat meen dat hierdie tekst juist na die nagmaal verwys. Hoewel Johannes nie die instelling van die nagmaal in sy evangelie rapporteer nie, gebruik hy hier ook taal wat vir ons aan die viering van die nagmaal herinner. En wat die vier van die nagmaal vir ons ophelder, vir ons verklaar. Want by die nagmaal bevestig ons ons diepste verbintenis aan Jesus, op 'n baie konkrete manier, is ons met hierdie simbool besig. Dis die manier waarop ons die lewende Jesus vir ons teenwoordig maak. Ja, hy is vir ons teenwoordig, hy is hier, in die brood en in die wyn. Dis die tekens en seels van sy genade. Jesus pas die eet van sy lichaam en die drink van sy bloed dan op twee maniere prakties toe. In die eerste plek gee dit die ewige lewe, sê hy. Wie my lichaam eet en my bloed drink, het die ewige lewe. Ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. My lichaam is die ware voedsel, my bloed is die ware drank. Om die ewige lewe te verkry, is dit noodsaaklik dat ons in eenheid met Christus sal leef. Om die lichaam en bloed van hom deur die geloof vir onsself toe te eien. Die tydsvorm van hierdie werkwoorde, eet en drink, is dui op 'n eenmalige toeëning van Jesus. Dis 'n keuse wat uitgeoefen moet word. En in hierdie woorde kom die kruis ook in ons geestesgesig. En as ons na hierdie tekst kyk, dan sien ons alreeds Jesus se gebreekte lichaam aan die kruis en sy bloed wat by die kruis gevloei het. Dit is Jesus se offer wat vir ons die lewe oopsluit. En die toeëning van Jesus se lichaam en bloed skep tweedens ook, ons sou dit kom noem 'n innerlike eenheid, 'n interne eenheid tussen Jesus en onsself.
Die filosoof Ludwig Feuerbach was baie kritisch oor die christelijke geloof. En een van sy bekende spitsvondige opmerkings was: die mens is wat hy eet. Nou in Duits is die sinspeling nog, wat die woord aan betref, baie meer opmerkelijk. Man is, was er is, en die twee is, die een wat is beteken, word gespel IST, en eet is ISST. Dit klinkt diezelfde, wordt net anders gespeld. Die mens is wat hij eet. En hiermee het hy maar bedoel om te zeggen: mensen is maar gewone materie, samengesteld uit molecules. Niks meer nie. Mens eet biologische verbindings, wat hy inneem in sy eie biologische verbinding in, en die mens is niks meer as dit nie. Maar as ons dan nou vir Feuerbach kon antwoord, dan sou ons vir hom gesê het, ja, Jesus is inderdaad, Jesus sê inderdaad ook dat die mens is wat jy eet. Maar die bron van die ware lewe is die verbinding met Jesus. Om Jesus se lichaam aan te neem of in te neem, in een geloofsverhouding met Jesus te leef, maak van jou iets anders as wat jy was. Dit gee aan jou nietige lewe ewigheidswaarde. Die verbintenis met Jesus is soos een fontein wat in jou opspring en lewe skep, nieuwe lewe skep. Ja, ons is wat ons eet, wanneer ons die nagmaal vier. Deur ons verbintenis met Jesus word ons opgeneem in die gemeenskap met Jesus en met die Vader en met die Heilige Gees. Ons leef in groot geselskap. Ons het een nieuwe verankering, een nieuwe plek om aan vast te hou, ons het een nieuwe toekomst. En dit is waaroor dit in die evangelie gaan. Dit is die hart van die evangelie. Om Christen te wees, broers en sisters, is meer as om net een stel behoudende waardes te. Dit is meer as om net jou medemens te aanvaar, ongeacht wie hy is. Dit is meer as net een emotionele belevenis. Dit is meer as net die verstaan van hoe God met mense werk. Dit is meer as net een gevoel van geborgenheid. Geloof is baie meer as net troos in nood. Dit is alles maniere om geloof eintlik maar mak te maak vir onsself, sodat dit vir onsself sin maak. Hierdie mag dalk verskillende kante van geloof wees, maar ten diepste is geloof om in verbondenheid met Christus te leef, om hom deel te maak van jou lewe. Geloof wat groei uit die eet van Jesus se lichaam en die drink van sy bloed het waarde. Hierdie Jesus
is die levende en teenwoordige God, wat elke dag met jou en mij op reis is. Dis die koning voor wie ons moet buig, en wie ons moet dien, en aan wie ons gehoorzaam moet wees. Dis hy wat die ritmes van ons dag bepaal, en wat ons die routes leer, waar ons om moet volg. Hy is ons leven. En hieroor moet ons met mense praat. Dis wat ons moet bely. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die Here het voor sy dood saam met sy disippels brood en wijn geneem en gesê hulle moet dit gebruik tot sy gedagtenis. Daarom vier ons die nagmaal. Die nagmaal is een van die kerkse twee sakramente tot versterking van ons geloof. Met die tekens van brood en wijn verseker Jesus ons deur sy gees van ons gemeenskap met God en met mekaar. Met die tafel van die Here is ons ook saam om God te verheerlik. Ons glo dat die Here deur sy gees by hierdie feestmaal teenwoordig is. Wanneer ons die brood en die wijn ontvang, herinner dit ons dat ons verlos is deur die dood en die opstanding van Jesus Christus. Deur geloof in Jesus Christus het ons saam met hom gesterf en staan ons saam met hom op tot 'n nuwe lewe. Die nagmaal wil ons ook daarvan verseker dat ons aan Christus deel het. By hierdie nagmaal rig die Here ons hoop ook op die hemelse feestmaal wat ons saam met God en al die ander gelowiges sal nuttig. Ons behoort vir ewig aan God. En daarom hoef ons niks te vrees nie. Christus is die een wat was en wat is en wat kom. Hy is die Here van verlede, hede en toekoms. Rondom die tafel word die gemeenskap van gelowiges sigbaar. Ons het immers allemaal deel aan hierdie brood en wijn. Die liefde wat God aan ons skenk, bind ons aan mekaar. Voor ons by die tafel aansit, moet ons onsself eers ondersoek en afvra of ons bereid is om deur ons doen en late hierdie band van liefde met mekaar te versterk. Ons is bewus van ons eie sonde en ons het berou daaroor. En omdat Jesus Christus ons vergewe, is ons voor hom welkom. Die deelname aan die nagmaal wil ons opnuut van sy genade verseker. En wanneer ons hier vandaan weggaan, stuur God ons om wêreldwyd te getuig van sy versoening, van sy sorg en van sy liefde. God versorg ons met hemelse en aardse brood, om ons versorg uit dankbaarheid mekaar ook so. Voordat ons die sakrament gebruik, broers en susters, kom laat ons saam die Here aanbid. Here, baie dankie dat ons vandag by u tafel mag wees. Ons glo dat u by ons is en ons versorg. Versterk ons geloof. Voed ons asseblief met die ware hemelse brood en wijn. Christus Jesus, ons hoop en lewe.
Versterk ons deur die Gees dat ons deel het aan sy lewe en sterwe en opstanding. Was ons sonde af deur sy bloed. Raak ons so aan dat ons dankbaar as u kinders sal leef. Stuur ons en maak ons oë en harte oop vir almal in nood en laat ons na hulle uitreik. Gee ons die geloofsoortuiging om Christus met woord en daad te verkondig. Dit pleit ons, terwyl ons glo dat u in u liefde ons vergeef, soos wat ons bereid is om te vergewe hulle wat teenoor ons oortree. Hoor ons gebed in Jesus' naam. Amen. Broers en susters, terwyl die tafel voorberei word, sing ons vervolgens van gesang 253 vers 1 en 2. Kom ons staan as ons gesang 253 vers 1 en 2 sing. Broers en susters in die Here, u word hartelijk genooi om deel te neem aan die gebruik van die nagmaal. Belydende lidmate van gemeentes van ons kerk en van ander kerke met dieselfde belydenis is ook welkom as u in die eie gemeente die vrymoedigheid het om die nagmaal te gebruik, is u by ons ook welkom. Toch. Broers en susters, laat ons nie ons gedagtes rig op die uiterlike tekens van brood en wyn nie, maar op die betekenis daarvan, namelijk die versoening in Christus Jesus, ons Here. Broers en susters, die brood wat ons breek, dui op die deelgenootskap wat ons met die liggaam van Christus het. Die beker van danksegging
dui op die deelsgenootskap met die bloed van Christus. Eet en drink, doen dit tot sy gedagtenis. Jesus Christus is die een wat was, wat is en wat kom. Broers en susters, kom ons sing vervolgens van gesang 601 verse 1, 4 en 5. Broers en susters, ons is dankbaar dat ons weer kan ervaar dat God genadig is. Want hierdie genade lees ons ook in Psalm 103. Barmhartig en genadig is die Here, langmoedig en vol liefde. Sulke genade en liefde roep een mens op tot geloof. Kom ons bly ons geloof terwyl ons net so bly sit, soos volg. Ek glo in God die Vader.
Ons het nou ons geloof in God bely. Kom eens hoor wat sê die Here self hoe ons hierdie geloof moet gaan uitleef. Hoor die wet soos wat Jesus dit opsom in Markus 12 vers 28 tot 31. En een van die skrifgeleerders het hulle hoor redeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom: "Wat is die heel grootste gebod?" Jesus antwoord hom: "Dit is die eerste. Luister, Israel. Die Here, ons God, is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander God, geen ander gebod is groter as die twee nie." Kom ons wy ons lewe opnuut aan die Here deur saam te sing van lied 266. Ons kan seker maar staan by dit. Broers en susters, ontvang die seën van die Here en gaan huis toe in vrede. Die genade van ons Heer, Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, bly met ons allemaal. Amen. Is daar een houer om die nagmaal bekertjies in te sit daar wel achter? Chris? Excuse? Is net een tafel. Okay, dan kan ons dit maar net op die tafel plaas. Baie dankie, broers en sisters. Ons het nou nagmaal eten vir oggend, maar ek moet myself daar